ons toetrede lied wat ons taalende sing, is Psalm 130, die tweede strofe. Ek kyk op na die berge. Waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here. En dit word meendagvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seën gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van Gesang 215 vers 1. 3 en 5. Gemeente, kom ons luister met die verskuldige eerbied na die wet van die Here volgens Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van die in die hemel, daarbo of op die aarde, onder die aarde, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die
wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7e dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons staan met ons hele mens weer skuldig voor God. Kom ons bely ons skuld met die sing van Gesang 241 vers 2. Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeue. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in een Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in 'n Heilige Gees, ek glo aan 'n algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou Gesang 265 verse 1 en 2.
Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom uit twee gedeeltes uit die Nieuwe Testament. Die eerste gedeelte is uit die Matteus Evangelie, Matteus hoofstuk 13, vers 51 en 52. En die tweede gedeelte uit die Lukas Evangelie, hoofstuk 11, vers 33 tot 36. Verstaan julle al hierdie dinge? Ja, antwoord hulle om. Hy sê toe vir hulle, so is elke skrifgeleerde wat 'n leerling word in die koninkryk van die hemel. So is 'n huiseienaar wat uit sy voorraad nuwe en ou dinge te voorskyn bring. 'N mens steek nie 'n lamp op en sit dit dan weg in 'n kelder of onder 'n emmer nie. Nee, jy sit dit op 'n staander, sodat die mense wat binnekom die lig kan sien. Die lamp van jou liggaam is die oog. As jou oog goed is, is jou hele liggaam ook verlig. Maar as jou oog sleg is, is jou hele liggaam ook sonder lig. Pas dus op dat die lig in jou nie donker is nie. As jou hele liggaam verlig is en nie 'n enkele donker plekkie het nie, sal dit heeltemal verlig wees, soos wanneer 'n lamp jou met sy skynsel verlig. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, met die oog op die heilige nagmaal wat soos die Heer wil eerskomende Sondag bedien word, luister na die volgende opdrag uit die woord van God, sodat ons met vrymoedigheid en met afwagting by die tafel van die Here kan aansit. Ten eerste moet ons elkeen nadink oor ons sonde en verlorenheid, sodat ons kan besef hoe veragtelik ons eintlik voor God is en dat ons voor God moet verootmoedig. Die toorn van God teen die sonde is immer so groot, dat hy dit in sy geliefde Seun, Jesus Christus, met die verskriklike en veragtelike kruisdood gestraf het, eerder as om dit ongestraf te laat bly. Ten tweede, moet ons elkeen vir onsself duidelikheid kry of ons die vaste versekering van God glo dat al ons sondes slegs op grond van die lyding en dood van Jesus Christus vergewe is. Verder, of ons glo
dat die vryspraak wat Christus voor ons bewerkstellig het, so volkome deur God aan ons geskenk is, asof ons elkeen self vir al ons sondes betaal het en ons ons saak met God reggemaak het. Ten derde, moet ons elkeen onszelf eerlijk afvra of ons van nou af hiervoor aan God dankbaarheid gaan bewys, deur met ons hele lewe heilig voor hom te lewe, dat ons ook eerlijk alle vyandskap, haat en nait uit die weg sal ruim en 'n ernstige voorneme het om voortaan in ware liefde en eensgesindheid met ons gelowige naaste te lewe. Broeders en susters, neem dan ter harte dat God almal met so gesindheid en houding in genade aanneem en as waardige tafelgenote van sy Seun, Jesus Christus, aanvaar. Kom dat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, U is die Skepper, U alleen is God, wat mense en magte, hoe boos hulle ook al is, wat mense en magte bedink en doen, niks of niemand ontkom aan U heerskappy nie. Ons staan vanochtend as gemeente voor U en ons kom met 'n diepe belydenis van al ons skuld en sonde. Ons erken dat ons U nie so lief het soos wat ons moet nie. Ons bely dat ons mekaar ook nie so lief het soos U van ons eis nie. Ons is verniel en ons lyk sleg omdat ons die versoekings van die sonde nie kan weerstaan nie. Here ons God, ons is skuldig en ons het geen verweer nie. Nie oor dit wat ons elkeen met ons eie lewe doen nie en ook nie 'n verweer oor wat ons met die mense by ons se lewens doen nie. As ons dan nou in gebed voor U staan, dan staan ons hier in huiwering, maar ons pleit nogtans dat U toch nie U gesig van ons sal wegdraai nie. Ons vra dat U ons toch sal hoor, omdat ons kom
in die naam wat u ons gegee het. Jesus Christus, u Seun, vergewe ons toch, net om sy naams ontwil. Vader, steek dan toch een vuur aan die brand, dat ons met oorgawe in ons huis en in ons kerk sal leef en werk en bou, totdat die koninkryk in sy volheid kom. Maak ons tevrede met hierdie lewe, maar maak ons brandend vir die lewe wat kom. U was en is en sal wees. Ons pleit om u genade en u nabyheid. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens Gesang 258, die eerste en die tweede strofe. As ons aandagtig luister, dan hoor ons hoe God se woorde 'n kragtige skeiding maak tussen kwaad en goed. Maar van ons skuld vergewe kan ons voluit lewe. Met voorbereiding kom daar 'n oproep tot my en u om van vooraf, om van niets af, ons dankbare geloof in ons te laat lewe. Maar om hierdie oproep reg te verstaan, moet ons weet waar hierdie oproep vandaan kom.
anders kan een mens, zoals die reis van die wereld, een iets oppervlakkigs verval, wat niet gehoor gee aan die oproep van voorbereiding nie. Kom ons begin met ons skrifgedeelte uit Lukas. So met die eerste lees, dan lijkt dit eindelijk nou op iets baie eenvoudigs wat hier staan. Maar als een mens mooi daarna kyk, dan sien jy dat die eindelijke betekenis van hierdie kortskrifgedeelte baie makkelijk by een mens oog kan verbygaan. Hoor bietjie mooi, hier staan, as jou oog goed is, is jou hele lichaam ook verlig. Op die hoor af klink dit vir ons, asof wel in beeldspraak hier iets te sê is oor ons oog, dat ons oog moet reg wees. Maar dis nie wat hier staan. Luister weer na die sin, as jou oog goed is, dan beteken dit, dat jou hele lichaam verlig is. As jou oog sleg is, dan beteken dit, dat jou hele lichaam sonder lig is. En dan maak die oproep van Jesus Christus, sorg dat dit nie in jou lichaam donker word nie, dan maak die oproep sin. Hierdie beeld wat Jesus Christus gebruik, is eintlik 'n beeld wat ons vandag ook baie goed verstaan. Iemand sê, ek kon in daardie persoon se oë sien, dat hy nie die waarheid praat nie. As 'n ma haar klein seentjie nader roep, om die waarheid uit hom te kry, dan sê sy vir hom, kyk my in die oë. Ons praat van iemand en sê, sy het sagte oë, of hy het wrede oë, dan sit beeldspraak nie oor die persoon se oë regtig nie, maar eintlik oor sy hart, oor sy liggaam, want dit wat in sy hart en in sy gemoed is, dit skyn by sy oë uit. En dit is waarvan Jesus Christus praat. As daar nie lig in jou lichaam, in jou hart en gees is nie, dan gaan jou oë dit verraai in beeldspraak gesê. In ons dag word daar baie gemaak van liefde. Ja, en inderdaad op kerklike erf, sal u ook hoor dat mense vir jou sê, feitlik op elke bladsy van die evangelie gaan dit oor liefde. En dan word hierdie baie mooi verhaal van Jesus van Nazareth aan ons voorgehou om te sê, maar kyk net, hierdie Jesus van Nazareth was die toonbeeld van liefde. Deur sy hele bediening het hy hom opgehou met mense wat op die kantlyn van die samelewing gestaan het.
Hy het sy lewe gewy aan die sondaars en die tollenaars en die slegte mense en ook die melaatse mense wat uitgeskuif is en hy het hom ontferm oor die siek mense. En dan word daar een ernstige beroep op my en u gedoen, dat ons precies hier diezelfde pad as die Jesus van Nazareth sal loop. Ons moet om nadoen. Dit is wat het beteken om om na te volg. Ons moet liefde aan allemaal en alles rondom ons betoon. Nou ontstaan die vraag. As dit ten diepste die oproep van die evangelie is, wat maak ons as kerk dan verskillend van heidense gemeenskappe, waar daar ook die oproep tot liefde bestaan? Daar is baie heidense gemeenskappe in hierdie wereld, wat vrome standaarde voorstaan, wat sê, jy moet omgee vir die mense om jou, jy moet lief wees vir hulle, jy mag nie ander mense se goed vat nie, jy mag nie ander mense benadeel nie. As die evangelie ons dan net oproep, tot hierdie soort liefde, wat is dan die verskil tussen die kerk en die heidendom? Dan is daar geen verskil nie. En dan kan ons maar al die groot geeste van hierdie heidense gemeenskappe ook maar achterna loop. Want die oproep is dan precies dieselfde. In ons skrifgedeelte uit Matteus gee Jesus Christus vir ons die antwoord. Hy sê in Matteus vir sy disippels, en jy moet nou baie mooi luister hoe hy met woorde speel. Hy sê, so is elke skrifgeleerde wat 'n leerling word in die koninkryk van die hemel, so is 'n huiseienaar wat uit sy voorraad nuwe en ou dinge tevoorskyn bring. Die woord skrifgeleerde roep onmiddellik by ons 'n negatiewe assosiasie op en tereg. Want wie en wat was die skrifgeleerdes in die Nuwe Testament? Dit was die mense wat Jesus van Nazareth nie wou bely as die seun van God nie. Terwyl die skrifgeleerdes met die Bybel, die Ou Testament, in die hand sit. Ja, hulle weet wat in die Ou Testament staan. Hulle weet van die verwagting wat die Ou Testament geskep het. Maar hulle sit net met die Ou Testament, met die ouwe. En daarom is die skrifgeleerdes in die dag van Jesus Christus soos 'n huiseienaar wat net ou goed uit sy huisvoorraad na vore bring. Maar dan sê hy, luister weer na die sin, soos elke skrifgeleerde wat 'n leerling in die koninkryk van die hemel word, soos 'n huiseienaar wat ou en nuwe goed tevoorskyn bring. Jesus praat met sy disippels en hy sê vir hulle, hulle is skrifgeleerdes, maar hulle is skrifgeleerdes wat leerlinge is van die koninkryk van die hemel. Ja, hulle is opgevoed in die Ou Testament, maar toe die Here Jesus kom, het die Here Jesus hulle iets niets geleer,
want die Heere Jesus Christus self is die nieuwe wat gekom het. Hy is die evangelie. En so is een skrifgeleerde wat een leerling van die koninkryk is, iemand wat hoor en sien, dat Jesus van Nazareth die Seun van God is, wat ons kom verlos het van ons sonde, skuld en elende. Hy is die nieuwe in vergelijking met die Ou Testament, want hy, sy evangelie, het die Ou Testament kom belig, kom volmaak, kom vervul. En so staan een disipel van die Here, een leerling van die koninkryk met die volle geopenbaarde woord van God voor hom. Wanneer Jesus Christus vir ons sê, ons oproep, dat ons moet oppas, dat het niet donker in ons lichaam is nie, dan roep hy ons in die eerste plek, daartoe op dat ons ons dankbare geloof in ons moet laat leef. En ons kan dit doen, omdat ons die enigste mense is, gelowiges is die enigste mense in wie se Godse gees leef. En hy bring in Godse gemeenskap mense daartoe, dat hulle kan lief hê, vergewensgesind kan wees, nederig kan wees, en gasvry kan wees. Dis die verskil tussen kerk en wereld. Die kerk leef uit die lewe wat Jesus Christus gebring het. En daarom die oproep, dat hier die lig wat ons in ons lichaam moet dra, is die lig van Jesus Christus. Wanneer ons bij die tafel van die Here aansit, dan word net die kinders van God bij hierdie tafel gevoed. Kinders, wat die lig van Jesus Christus in hulle lewe koester, en dit ook teenoor mekaar, daarna uitstraal. Broeders en susters, mag elkeen wat 'n oor het, toch goed hoor en met groot vrymoedigheid en enthousiasme eerskomende Sondag by die tafel van die Here kom aansit. Amen. Ons slotgesang is gesang 267, wat ons op die wysie van gesang 480 sing, die eerste en die tweede strofe.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.